Goeiemorgen vrienden, ik hoop jullie kan vandaag zo'n beetje rustig ontspannen op jullie zaterdag. Vrienden, ik wil met jullie vanochtend deel en ik wil eindelijk stilstaan daarmee. So ik ga nog niet vanochtend beginnen, ik zal maandag beginnen met handelingen. Een vriend van mij, Willie van der Kolf, vrienden, hij was ook deel van ons gemeente geweest. Hij is nu op Stellenbosch. Hij is nou al jylle vir jylle paar jaren, hij en Esme en zijn dochterkie. Het voor mij in die week een versie gestuur, vrienden, en die versie wil me niet los nie, en ek glo altijd, as soos jy nie wil los nie, vrienden, dan is het maar op die Here, hoe die Here werk. Dit is maar, dit is hoe ek het nou maar interpreteer. En die versie is, vrienden, is Exodus 33 vers 15, nou ek gaan, net nadat ek die seën uitgesprek het, gaan ek een bykie meer in diepte, een bykie terug, en dan weer by die versie uitkom. Maar die versie is, toe het die Here gevra, moet ek self saam gaan vir jou vrede gee? Toe het Moses vir hom gesê, as u nie self saam gaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek nie. As u nie self saam gaan nie, moet u ons nie hier van hier af laat wegtrek nie. En vriende, misschien is daar groot besluite wat jy moet neem, maar jy het dit miskien heel op jou eie geneem. En kom sê, hierdie gedeeltekie net vir jou in die begin, vraag maar vir God. Vraag vir God dat God jou baie duidelik bewys, want Moses het nie belang gestel om ergens heen te gaan, as die Here nie saam gaan nie. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, soos ek gesê het, hierdie versie staan natuurlijk in een baie groter geheel. Dus ek moet altyd vir julle sê, wanneer ons een versie vat, is het great om so'n versie te hee, maar ek en jy moet baie keer na die context gaan kyk, nee, want dit het een wonderlijke context eindelijk hierdie vrienden, eindelijk een sad context om hier te begin, want hierdie context van hierdie vers is eindelijk gelee al hier in Exodus 32, waar die Israëlieten, wanneer Moses opgaan naar die berg toe om die 10 gebooie van God te kry, hulle besluit omdat hy te lang weg bly, nee wat, hulle moet nou een ander God kry om te aanbid, en hulle maak een gouden kalf, van Aaron sê, bring al julle gouden goed, hulle smelt om, maak een kalf daar, en dan dans hulle voor om, en hulle aanbid om, en hulle sê, daarna die volk begin feestvier, en losbandig te kere gegaan, he. En julle kan maar die rest daar so gaan lees. En gemaakt asof dit hulle God is. Misschien te veel doorstelling gehad in Egyptiese gode, neem ek aan, my interpretatie, lieve vriende, en hulle het eenvoudig amper al teruggegryp na die Egyptiese gode toe, in plaas daarvan dat hulle al die wonderwerke gesien het wat God gedoen het, dier die pla, dier die rietsee, dier die manna in die kwal, dier al die waar as die vet weet, hulle kom maak een gouden kalf, nee. En uit die aard van die saak, het God ontsaglik kwaad geraak, nee. En dan, vriende, word die leviete aangesê om deur die kamp te gaan met hulle swaarde en maak nie saak of dit 'n kind, of dit 'n jong mens, of dit 'n pa of 'n ma, of dit 'n familielid is nie, hulle moet deur die kamp gaan en links en rechts mense eenvoudig doodmaak. En hulle het dit op die ou einde, het hulle dit dan gedoen en God se toorn sien ons het dan nou 'n bietjie afgesak. En dan hier in hoofstuk 33, is God half moedeloos, so word het vir ons beskrywe, en ek so dis met hierdie Israëlite, en daarom kom sê in vers 2, trek nou hiervan weg, jy en die volk wat jy uit Egypte laat wegtrek, en trek nou die land toe wat ek met die eed beloof het, aan nou Abraham, Isaac en Jacob, ek sal vir jou sy nageslag gee, en dan sê God die volgende, hy sê, hoor hier so, ek gaan een engel gee, ek gaan een engel gee wat ek voor jou sal uitstuur, en hulle sal al die Kanaaniete en Amoriete en Hittite en Ferisiete en Hiviete en Jebusiete en wat so goed nogal, ek sal dat hy hulle verdryf. En hoor dan die volgende. Julle is so moedswillige volk dat ek nie sal saamtrek na hierdie land wat oorloop van melk en honing nie. Want dan verdelg ek julle op pad daarin. Vriende, julle hoor amper God se moedeloosheid. Ek gaan my Engels hier. Maar ek gaan nie saam julle neem, want julle vang net wakker. En hoor nou wat sy hier so, hy sê hier so, dis nou hoe dit beskrywe word, die skrywers van Exodus, nou sê hy hier so in vers, ek het gehoor by om uitkom, vers 5b, as ek net een oomlikkie saam met julle trek, sal ek julle verdelg, sê God,
So God is al moedeloos met die volk. Hy sê, hoor hierso, jy het nou so pas hier die goue kalf van bid. Kan dit nie glo dat jy dit gedoen het nie, maar goed, jy is uitgesorg, daar is baie mense dood. Ek sal my engel opdrag gee om saam te trek. Ek gaan definitief nie saam met julle klomp nie. Julle is 'n useless klomp. Julle vang net strooi aan links, reg, right and center soos die Engelsman sê. So met julle wil ek iets doen nie, want ek gaan net my meer vir julle verloor. Ek gaan julle verdel soos ek julle nou verdel het sommer deur die Lewiete en ek gaan julle sommer op 'n ander manier ek sommer verdel as julle omdat julle nie wil luister nie. So dat ek eerder maar nie saam met julle trek nie. Daarom sê as ek net 'n oomblikie saam met julle trek, sal ek julle verdel. Vriende, en dan die tent van ontmoeting, julle kan loop lees daar, dit is baie mooi daar waar die Here dan met Moses kom praat, die wolk kom af, die Here praat met Moses in die tentwolk en dan kom ons by hierdie gedeelte uit. Dan kom ons by hierdie gedeelte uit, hier by vers 13, waar hy sê, as u my dan goedgesind is, sê Moses, maak my u wil bekend, sodat ek u kan leer ken en kan doen wat u verwag. Onthou toch, hierdie nasie is u volk, want God is op vir hierdie volk. Op. En dan kom ons by die gedeelte uit. Toe het die Here gevra, moet ek self saam gaan en vir jou vrede gee? Dit is amazing hoe die skrywer dit beskryf. Moet ek self saam gaan om vir jou vrede? En Moses antwoord dan, as jy nie self saam gaan nie, moet jy ons nie van hier af laat wegtrek nie. Dit is juist hier dat jy met ons saam gaan, dat ons, ek en jy volk, anders is as al die ander volke op die aarde. En vriende, is dit die waarde? Hier is vir my amazing, dankie Willie. Dit is vir my 'n absolute amazing gedeelte, vriende, wat Willie gegee het, vir my sommer net vriende gestuur het. En ek dink, vriende, vang ek en jy strooi aan, ja wat, ons moet dit maar herken, ons is strooi aanvangers, dit is wie ons is, liewe vriende. Ons kan net sê Israeliete al wat 'n pragtige iets is belewe en die vet weet, as jy jou week omkry, dan vang jy strooi aan en dan jy al klaar wie jou eie goue kalfie gemaak, nee. En God, en gelukkig het God natuurlijk vir Christus gestuur om in ons plek te sterwe, vriende, want anders weet hierdie goed dieselfde vir jou en vir my voorgelê, nee. As ek net 'n oomblikie saam met julle trek, sal ek julle verdel. As ek net 'n oomblikie saam met julle bly, dan gaan ek julle klaar, gaan ek julle doodmaak, want ek kan nie hierdie sonde kan ek nie hanteer nie. Daarom stuur ek Jesus. En word Jesus liewe vriende, in ons plek word hy doodgemaak, letterlik doodgemaak, om vir ons te sterwe, vir al ons sonde, so dat wanneer God na ons kyk, vriende, hy nie hierdie verskriklike teleurstelling het nie, maar omdat Jesus 'n volkome versoening vir al ons sondes bewerkstellig het, so dat wanneer God na ons kyk, dat ek al reeds vir julle by jou hoeveel geleenthede gesê het, hy 'n perfekte Piet Jan Koos Rian sien, is ons perfek nie, as is nie, maar deur Christus is ons, omdat Christus ons perfek gemaak het, Jesus, die volkome versoening vir al ons sondes, nee. En liewe vriende, daarom ook, en dink ek in ons tyd waarin ons is, en wat as jy in besigheid is, of jy is in die toerisme bedryf, wat ook deel is van die besigheid, of in die restaurant bedryf, en jy voel moedeloos, dan is hierdie stukkie van jou, as jy nie self saam gaan nie, moet jy ons nie van die af laat trek, ek trek ons dus een klein beetje sy context uit, nee. Dat jy ook vir die Here sê, Here, met die besluite wat ek nou moet neem, die groot besluite moet ek neem, Here, ek kan nie die besluite neem as jy nie saam met my besluite neem, Here, ek kan nie die besluite neem as ek nie seker is dat jy vir my sê, maar doen dit nie. En vriende, dit beteken ek en jy moet gaan bid, dit beteken ek en jy moet 'n paar van ons wise counsel pelle kry, wat 'n mooi verhouding het met die Here, of pelle of vriendin, vriende en vriendinne kry, en vir hulle bel en vir hulle sê, bid saam met my, ek moet hierdie groot besluit neem, maar ek wil hierdie besluit nie neem, as die Here nie saam met my gaan nie, as die Here nie saam met my hierdie besluit neem. En vriende, miskien sit jy nou op 'n punt waar jy 'n enorme besluit moet neem, en jy besef, jy het lang genoeg pad met die Here geloop, en jy besef net, hierdie besluit is nie jou besluit nie, dit moet God vir jou neem, maar jy weet nie wat dit is nie. Vriende, bel jou wise counsel, en vra vir die Here, sê, Here, ek gaan nie hier wegtrek, as jy nie saam gaan nie. Here, ek kan nie hier wegtrek, ek kan nie hier 'n besluit neem, as ek nie weet dat jy chap op nie. Here, en daarom gaan ek bid, en kom vra ek vir jy in Jesus' naam,
wys vir my, Here, want ek wil hê jy moet saam met my gaan. Here, ek wil nie net hê jy moet die engel vir my stuur nie. Here, ek wil hê jy moet saam met my gaan. Gaan saam met my asseblief, Here. Here, stap voor my uit. Here, wys vir my. Miskien is dit 'n besluit wat ek dink is 'n maklike besluit. Miskien is dit glad nie 'n maklike besluit nie. Miskien is dit 'n totaal verkeerde besluit. Here, u moet saam met my gaan. Miskien as jy daar vra vir die Here dit. Toe het Moses vir God gesê, as u nie self saam gaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek. Here, u weet hoe baie van ons vriende kry swaar, Here, in die besigheidswêreld. Ek kom bid vir elkeen van hulle. Kom vra vir die Here seën hulle in hierdie nuwe tyd op wat ons nou ingaan. Here, dat hulle die regte besluite neem. Here, dat hulle die regte mense aanstel. Here, dat hulle die regte kontrakte kry. Here, ons kan mekaar nie help as u nie deur die Gees kom help nie. U kan oor die horison sien en daarom kom ons en kom vra, Here, wees met elkeen van hulle wat u wil vra. Here, gaan u asseblief saam. Nie eers die engel nie, Here, u groot asseblief. Gaan u saam wys vir hulle wat is die pad wat hulle moet stap. Here, ons stel ons vertroue in u. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus Christus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.